My naam is Neil van Heerden en ek is gevra om 'n paar vrae te beantwoord rakende Afrikaans. So, nommer 1, hoe moet ek kies om Afrikaans te gaan studeer? Wel, ek het aanvanklik uitgewerswese geswat, omrede ek baie van lees. Daarna het ek ingeskryf vir Afrikaans honneurs, hoofsaaklik omdat ek nog jare wat in die koshuis wou bly, maar ook omdat ek van kleins af redelik goeie aanvoeling gehad het vir taal en dan nou spesifiek Afrikaans. Grootliks dankzij my ma, een of twee goeie onnies en miskien redenaarsdebats en toneelcompetities op school. Dit het geleid tot de M in Afrikaanse letterkunde, wat op sy beurt geleid tot die verwerving van my PhD onlangs. So, miskien op een manier een selfvervullende profesie? Wie weet. Maar anyway, hier is ons nou. Nommer 2, hoekom is ek lief vir Afrikaans? Ek sal sê ek is lief vir Afrikaans soos het my lief is vir jou familie. Kies nie jou familie nie en jy kies ook jou moedertaal nie. Jy word eenvoudig daarin gebore en daarin grootgemaak nie. So, mense is natuurlijk bevooroordeeld ten opsig van jou moedertaal en dit is nie noodwendig slegte ding nie. Bygesê, hoe meer ek akademies met die taal omgaan, hoe meer kom ek onder die indruk van Afrikaanse soepelheid. Ek denk regtig, dit is 'n taal waarin 'n mens baie lekker kan bou en breek, beide morfologies en syntakties. So, digters, skrywers, journaliste en so meer kan regtig kreatief omgaan met Afrikaans en dit maak van die taal baie dinamiese taal. Nommer 3, hoe voel ek oor die toekoms van Afrikaans? Ok, hierdie onderwerp is natuurlijk een waar al wyd bespiegel is en wyd gedebatteer is. maar ek sal wel my 10 cent bijvoeg. Ek denk eerstens dat mense nie binnenkort gaan ophou om Afrikaans te praat nie. Ek denk as genoeg sprekers van Afrikaans om minstens vir die afsienbare toekoms dit as spreektaal levendig te hou. Nommer 2, ek denk Engels word baie keer onregverdig, 'n bietjie gedemoniseer. Dit is die lingua franca van die ekonomiese, die politieke en die akademiese sfere. En dit is 'n taal waarmee mens brug kan bou. Nommer 3, ek denk Afrikaans as vaktaal, ek praat nou nie van die hele kwestie van Afrikaans as ampstaal nie, dit is te ingewikkeld. Maar Afrikaans as vak het sy niche gevind. Ek denk die vakterrein is ok, dankzij goeie akademisie en dan nou jong opkomende akademisie wat lyk het my in Afrikaans wil werk. Ek denk laastens dat Afrikaanse tersiêre onderrig en tersiêre onderrig in die algemeen toenemend gaan privatiseer en ook digitaliseer, wat nie noodwendig 'n slegte ding is nie, net miskien anders.